Welkom terug. Ons praat oor fibromialgie. Teresa Kearns, welkom. Baie dankie. Dankie dat jy hier met ons kom sit en praat oor jou lyding. Dankie dat ek hier kan wees. Jy sê amper al 20 jaar, né? Ja, oor die 20 jaar van 1991. Liewe genade. Vertel my, wat het gebeur? Hoe het die ding gewerk? Wat het met jou gebeur? Oorspronklik het dit begin soos 'n tipe van verkoue, grieperigheid met 'n seer keel en aanhoudend moeg en regtig grieperige gevoel. En seer lyf, net soos 'n mens voel as jy siek is. Maar ek het gedink, omdat ek in daai stadium weer by 'n hospitaal begin werk het, was dit miskien, ek en my man het dit bespreek, miskien omdat dit nou 'n nuwe omgewing is, dat jy meer blootgestel word aan al die kieme, en dis maar wat ons gedink het. So jou kop soek oorsake, jy probeer dit verbind met iets uit jou omgewing uit. Omdat dit so tipiese 'n griep tipe ding was, dit is wat ons maar gedink het op daai stadium. OK, en toe, hoe verloop die ding toe verder? Toe dit nou baie lank aangehou en dieselfde simptome. Dieselfde simptome, aan mekaar, grieperige gevoel. Lyfseer. Baie lyfseer. Waar in jou lyf? Eers was dit net soos 'n grieppyn, bietjie spierpyne in dit, maar later dan voel jy dit spesifiek die seerskouers, wat jy dan nou maar dink is die nek. En laag rugpyn was baie erg. Veral omdat ek baie gebuk het met die werk, het ek maar gedink, dit is dit. Jy sit nie die twee by mekaar nie. Maar omdat die moegheid so lank aangehou het en die seer lyf, het ek toe iemand gaan sien. Hoe voel daai moegheid? Is dit die tipe moegheid van, ek kan nie beweeg nie, ek wil net... Absoluut. Absolute doodse moegheid. Dat ek in die oggende van die bed af nie kan opstaan. Styfheid? Baie styf. Baie styf, jou gewrigte is so seer. Watter veral was seer gewees? Die skouers en die heupe, ja. En later het die knie bygekom, die binnenkant van die knie. Dat jy 'n kussing tussen jou bene sit as jy slaap in die aand, want die bene maak mekaar seer. Tas-sensitief. Ja, absoluut. Tas-sensitief. Absoluut. Jou vel word seer. Mense kan nie verstaan as jy sê, moenie so hard druk nie. Reg. Want dit is regtig seer. Reg. Daar's mense wat praat oor hierdie gewone sensasie soos tas en druk wat dan deur die brein geïnterpreteer word as pyn, né, dat dit baie baie sleg. Ja. En toe jy iemand gaan sien. Korrek. OK. Het jy ook by hierdie persoon uitgekom oor ander klagtes, wat van die slapeloosheid en daai tipe dinge? Ja, ek het natuurlik baie sleg geslaap omdat 'n mens seer het. Jy's baie moeg, maar jy slaap nie goed. Jy slaap nie goed nie, jy's wat hulle sê 'n ligte slaper. Jy's baie wakker in die nag. Jy gaan jou slaap word onderbroke. Absoluut. En jy staan doodmoeg in die oggend op, maar dan gaan jy nou maar weer aan want jy voel net jy moet aangaan, jy kan nie gaan lê nie. Korrek, die lewe gaan aan. Dis korrek. Ja, jou taak, jou gesin. Ja, en toe het die persoon vir my gesê ek het kroniese moegheidssindroom. Reg. Want ek dink dit was toe nog daai tyd nie so bekend as fibromialgie. En dit het net so begin opkom en dit was so half die siekte van die tyd ook in daai tyd. Korrek, hulle het baie bloedtoetse daarvoor gedoen. Ja, Coxsackie en Epstein-Barr en al hierdie. Ek het dit alles gehad. En rickettsia en al hierdie tipe van correct. Goed. Korrek. Ons het ook met Norman gepraat, jou man. Ja. Hy is self 'n dokter, né? Korrek. OK. En ons gaan kyk gou-gou net wat het Norman beskryf, wat was die effek op die familie gewees? Goed. The patient is the center, but the family is the hub. And there's no doubt that it sort of slowly but insidiously drags the family down. And but I think the understanding and the getting through this is hugely important to it, but I think one must recognize that without, even with the correct assistance and backup, it interferes with your relationship as husband and wife. It can interfere with the broader family, even the extended family, and our friends. Our friends are important to us. Interessante beskrywing, né? Jessie, Norman sê dragging the family down. Vertel, wat het daar gebeur? Hoe was jou belewenis? Dit is baie moeilik omdat niemand verstaan wat regtig met jou aangaan nie, nie eers die pasiënt self nie. Want jy kan nie verstaan hoekom is jy so seer nie en hoekom is jy so moeg nie en jy probeer jou bes
om nog steeds te doen wat jy altyd gedoen het. En jy ook die ruk jouself reg, my personal favorite gekry. Absoluut. Dit is verskriklik, nê? Nee. Absoluut. En wat moet jy doen? Hoe moet jy jouself hier uitkry, nê? Nee? En die woorde van, maar jy lyk so goed. Mm. Maar hulle, dis nie iets wat jy kan meet soos jy bloeddruk of suiker meet nie. Precies. Ek het al so gewens, hulle kan dit so meet. Dan het 'n bloedtoets doen om jou telling ja, te gee of wat kan, ook al. Absoluut. Dan die op, kan wat ons praat van die objektivering, jy weet hierdie ding van buite jouself, iets wat gemeet kan word. Korrek. En dit is wat dit so geweldig moeilik maak. En dis wat dit so moeilik maak, jy weet, want die familie wil uitgaan en ja? jy gaan saam, maar jy voel jy het net nie die krag om dit te doen nie. Korrek. Maar jy wil hulle ook nie teleurstel nie. So maar, aan albei kante is dit baie moeilik. En wat dan nou van die moedeloosheid wat kom? Jy weet, was daar baie depressie en moedeloosheid wat begin posvat het? Absoluut, dit kom definitief agterna, want jy het dokters gaan sien, jy het fisio's gaan sien wat die knoppe probeer uitwryf, wat baie seer is, dan kan jy vir daar nie loop nie. Die dokters gee vir jou behandeling, maar niks het regtig gehelp nie. Ek weet nie hoekom nie, ek dink daardie jare was dit nog nie so wel bekend Reg, soos nou. Die kennis, nee. Ja, dis maar wat ek dink. En toe het jy nou by mense by begin uitkom wat verstaan. Ja. Wat het toe gebeur? Vertel my. Ek het toe ook na een reumatoloog gegaan wat met dit werk en hulle het vir my toe begin verduidelik wat dit is en gesê op die konferensies word dit baie bespreek. Wat toe vir die eerste keer het iemand gehoor wat ek vir hulle sê. En een as naam. Ek sê my hele lyf pyn en die naam was fantasties. Dat ek kon nou 'n etiket aan hierdie ding sit wat my so seer en moeg maak. Die Amerikaners noem dit nie vir nie te handle nie. Absoluut, getting a handle on things. Absoluut, ja. Dit was wonderlik. Ek was baie bly dat dit het nie beter gemaak nie, maar meer mense het nou verstaan. As ek gesê het, kyk, dit is wat ek het en ongelukkig kan ek nou nie meer doen wat ek voorheen gedoen het nie. Korrek. Ek het my werksure verminder, my baase was wonderlik. Jy's 'n verpleegkundige net, Korrek, ja. En so ek het net 3 oggende 'n week gewerk, maar nog stresvol, jy weet die kompetisie is daar buite. Ja. Ja, so, maar dit het my baie gehelp om 'n etiket te kry. Definitief. En uiteindelik toe by Prof Meyer uitgekom. Uiteindelik, ja, baie spyt dat dit nie jare vroeër gebeur nie. Ek dink die kombinasie van medikasie en die manier van doen is totaal baie belangrik dat die ander mense dit leer. Theresa, wat het nie gewerk nie? Jy weet, ek hoor so baie mense doen hierdie snaakse goed, homeopatiese behandeling in jy weet, die ete en wat het nie vir jou gewerk nie? Ek was na homeopate toe, want jy is desperaat. Jy sê enig iets probeer. Ja, my bloed is oor see gestuur. Okay. Ja, en ek was ook gesê ek het 'n rickettsia gehad. Dis nou die bosluis bytkoorskiem, né? Dis reg, en jy glo dit. Want daar's iets. Hier's 'n ligpunt. Ja. Weer eens die naam, die daar ja. Absoluut. En soos ek sê die fisio's, ek het een fisio gehad wat fantasties was. Sy het die siekte toestand geken en tot vandag toe as my nek baie seer is en my rug, gaan ek nie na haar toe. Wat doen sy anders? Daar's nie die kwessie van probeer die bulte in die spiere uitwryf nie, want hulle kan dit nie doen nie. En sy doen ook akupunktuur. En dit maak gee jou daai verligting van die spasma. Dis nou daai naaldterapie wat ek gepraat het van die openingsgedeelte, né? Ja, sy doen dit en dit is definitief die moeite werd. Okay. En ander dinge wat vir jou begin verligting bring het? 'n Warm bad. Ek het baie keer 2 ure in die nag in die bad gaan klim net om bietjie verligting te kry. Maar ongelukkig help dit net vir 'n halfuur. Ja. En dan sê jy maar weer terug waar jy begin het, maar daai halfuur help daarom. So jy doen dit. En ja, absoluut pynpille gedrink, dieselfde wat jy voorheen genoem het. Ja. In 'n mate dat naderhand dan help dit nie meer nie en jy weet nie wat moet jy doen nie. Jy vryf maar in, die man vryf jou in.
Jy lê in 'n warm bed met 'n warm kombers. So jy probeer maar all avenues om net 'n bietjie verligting te kry. Het jy behandeling gekry vir depressie? Ja, ek het. Ek dink dit het my baie moeg gemaak. Weereens ek weet nie of die dosisse reg was of nie vir hierdie siekte toestand of het hulle miskien net behandel vir depressie nie. Want ek het gevind dit maak my baie moeg en ek het gewerk. So ek was nie baie gelukkig met daai behandeling nie. Ek was op malaria behandeling wat hulle blykbaar ook gebruik vir hierdie siekte toestand. Chloroquine. Ja, en methotrexate, wat my ook baie siek gemaak het. So ek was op baie behandelinge. Methotrexate is 'n immuunonderdrukkende chemoterapie middel. Dis korrek. Ja, is nogal giftig. Dit is 'n onaangename ding. Ja. En wat van oefening? Hoe het jy dit gevind? Jy probeer, maar nie baie suksesvol nie. Die siekte dwing jou baie tot onaktiwiteit, né? Jy trek terug. Absoluut. En jy sit stil, jy beweeg nie. En dis die verkeerde ding. Reg. Alhoewel ek baie geloop het by die werk en ek het altyd vinnig gestap. Ja. So dit het my gehelp. Ek het daarom nie net by die huis gesit in 'n stoel nie. So by die tyd wat ek daar klaar gewerk het en ek kom by die huis, het ek letterlik my handsak neergesit en ek op die bed gaan val. Ek was dood moeg. Dis 'n moegheid wat jy nie aan mense kan beskryf. Sielsmoeg. Absoluut sielsmoeg. Maar dan lê jy rukkie en dan maak jy weet jou seer, want as jy op jou kante draai is jou heupe seer. En jy's hypersensitief die vel aanraak. Ja, so dis baie moeilik. Dis baie erg. Dis baie moeilik. En hoe leef jy nou elke dag met hierdie ding saam? Jy het begin verligting kry met die regte medikasie wat ons oor sal praat later. Ja, nee, absoluut. Ek het 2 jaar gelede afgetree. Goed. En in maart maand het dokter my gebel om te vra om vir te kom werk, net so deeltyds. So ek werk nou 4 middae 'n week en ek geniet dit baie. Ek het nou baie meer energie, ek kan weer 'n bietjie koek bak. Ek is baie lief om koek te bak en my kombuis laat my los in die kombuis en ek is gelukkig lekker kossies te kook. So dit het my lewe definitief omgekeer. En tog moet jy nog steeds sekerlik versigtig wees wat jy doen, hoe jy dinge aanpak. Absoluut. Vlam die simptome soms nog op. Ja, en ongelukkig sodra mense 'n goeie dag het, dan wil jy te veel doen. Jy haal in. Jy haal in. Dis korrek. En dis nie die verkeerde ding. Korrek. Jy moet nie. Bly by ons, na die advertensiebreek gaan ons verder met Theresa gesels, sowel as met professor Helgard Meyer wat baie weet van hierdie toestand.